Hy was nie agressief of enige iets gestuurd nie. Hoe kom jy daar oor? Wat het jou... Ek dink dit is echt een gekeuse nie. Ek dink dit is een besluit wat jy neem en jy neem wat jy doen. Want wat is die alternatief? Jy weet, die alternatief is ek al sit in sak en as en jy kan jouself jammer krijg. Of jy kan jou leven geniet en aankom met wat jy doen. Jy is nou... Die hele story het jou disabled gelaat. Ja. Dit in sigself is een baie difficult iets om te oorkom. Interessante oomblikke. Dit is dit baie om te leer, dit is baie om gehoor te raak aan. Ek het gister iemand gesê, ek is ook nie heeltemal daar nie. Ek moet baie dink oor wat ek moet doen. Jy weet, ek sal bijvoorbeeld, ek sal badkamer toe gaan en dan leer die helft van die voet nog steeds in die kamer en dan moet ek terug gaan om het te gaan haal. Want my sien die gewoonte, ek is hier so georganiseerd. So ou sien die gewoonte om alle die goed saam te bad, nie. Of my, kan ek sien my proefsak? Leen ook in die kamer van my goed, of ek het nie allemaal by my, met alles wat my met nodig het, die opbad, wat al so daai gedeelte moet ek nog ernstig aan werk. Is het waar dat glimlag, om te glimlag help jou, die krisis? Natuurlijk! Dit help alle mense ook. Want ek het nou dat ons het gepraat oor, dus ek eerst dat ek gesien het ook in Rio. Die hospitaal dinge is baie vaak vir my, want ek was die meeste van die tijd in die coma, so daar die, wat vir ander mense die eerste was, het ek heel te mag gemis. Want die dokter wakker word, is die eerste voorbij. Wat ek in die Rio inkom, die eerste ding wat ek gesien het, is twee mans wat in die reisstoelerij, wat niks kan gebruik nie. Hulle gebruik hulle kem om alles te doen, om hulle rij. Hulle is in een permanente asemhalingstoestel. Hulle kan letterlik niks doen, hulle is so afhankelijk van mense in die leven lang. Nou dan is jy onmiddellik dankbaar. Hier sê dit, ek kan die meeste goed vir myself nou doen. Het jou man vergewe op hierdie stadium? Ja, definitief. Hoe krijg jy dit reg? Ek kan nie, ek haak vast daar. Dit is soos ek sê, ek weet hoe dis wie hy was. En die aanloop na wat gebeur het, dit was vir my bitter moeilike tyd.